Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Soos jy weet, is ons besig om te praat oor hoop. Hoop in die donkerste tye van jou lewe, wanneer dinge verkeerd gaan, dinge net erger word, hoe hou jy hoop? Ek dink Deuteronomium 31:6 kan vir jou en my baie hoop gee. 'N woord van belofte van God af. Hy sê, wees sterk en hou moed. Moenie vir hulle bang wees nie. Die Here julle God sal met julle wees. Hy sal julle nie in die steek laat nie en julle nie verlaat nie. Hierdie woorde kom saam met Israel, met die uittog uit Egipte uit en die intog in die beloofde land in. Nou ons ken die geskiedenis, dis duisende jare terug en ons weet, God was getrou, God het hulle gehelp en hulle het die beloofde land ingeneem en Jericho se mure het geval en 'n klomp mooi goed het gebeur. Maar as jy in die situasie is, dan is jy bang. En dis wat hierdie skrif sê, moenie bang wees nie. Ek is jou God, ek sal jou nie in die steek laat nie, ek is by jou. En dis woorde wat ek en jy oor en oor vir onsself moet sê. God sal ons nie in die steek laat nie. God is saam met ons. Ons hoef nie bang te wees nie. Ja, ons moet dink en ons moet beplan en ons moet goed in plek sit. Maar God is kreatief. Hy kan jou help met al die planne en hy is saam met jou. En jy kan oorwin in elke situasie. So kom ons sê dankie vir hierdie beloftes wat eintlik al duisende jare oud is. Kom ons sê saam dankie. Here, ons het U leer ken as ons na U karakter kyk wat oor en oor herhaal deur die Ou Testamentiese skrifte, deur die Nuwe Testament, in Jesus se lewe, oor en oor, sien ons dat ons kan U vertrou. U is by ons, U is saam met ons en ons kan oorwin saam met U. Dankie daarvoor, Here, gee ons geloof, gee ons hoop om planne te maak, drome te droom en te weet U is by ons. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.